Maar hier's 'n vreemde ding in die vers en ek hoop jy dit raak gesien, maar indien jy nie het nie, gaan ek dit gou vir jou uitlig. Paulus sê hy het deur vervolginge gegaan. Maar God het hom uit almal verlos. Daar's 'n probleem daar. Hoe sê jy jy is deur dit? En toe verlos God jou. Kan ek verduidelik? Hy het 3 maal 39 houwe met 'n sambok gekry. Nou, wat my en jou betref, is verlossing voor die eerste hou val. Nie waar nie? Ja, as die eerste hou val, voor hy val, en hulle stop en hulle sê, en daar's 'n interventie, en dan sê jy, oh, dankie, die Here het my verlos. Maar wat van as die eerste hou geval het? Hey! En dan die interventie. En dan sê hy, oh, die Here het my verlos. Oef, maar dit was seer. Maar wat van na die 15de hou? En die 29ste hou. En die bloed loop. En die 39ste hou. En hulle maak jou los, want hulle het jou nou klaar geslaan. En jy stap uit en sê, "Sjoe, die Here het my hier uit verlos." En jy gaan, "Wat?" Want dit is baie duidelik. Hy sê vir Timoteus, uit hierdie almal het God my verlos. Maar hoe?